Goeiemôre almal, lekker om vanoggend weer saam te wees. Hierdie week praat ons oor om te droom, om eintlik saam met God te droom of om weer te droom. En almal van ons het op 'n stadium in ons lewe 'n droom gehad en toe die lewe gebeur, uiteindelik het ons dalk hierdie droom verloor of ons het weerstand gehad in hierdie droom. En ons het gesê, ag nee, wat, laat daai droom maar gaan. Die Israeliete het so 'n droom gehad in Psalm 126 vers 1 tot 3, waar hulle gedroom het dat hulle eendag sou teruggaan na hulle eie land, hulle eie nasie toe. En uiteindelik toe dit gebeur, toe die Here dit waar maak, toe het hulle gevul met 'n gelag en hulle was bly, sê die woord. En wanneer ons drome waar word, kan ons lag en bly wees. En dis nodig dat ons as Christene weer ons drome belyn met God se plan vir ons lewens. Baie keer het ons hierdie droom wat net oor myself gaan. Maar baie keer het ons nou om sê, Here, hier is my droom. Belyn hom met u koninkryk. Belyn hom met u wat u wil hê vir ons lewens. En dan sien ons, die Here kyk uit oor ons drome en hy sal dit vir my en jou waarmaak. En dis my gebed vanmôre, dat ons weer amper die vrymoedigheid sal vat om te sê, Here, ek wil weer droom. Ek wil weer saam met u droom, maar belyn dit met u plan vir ons. En dan gaan ons sien hoe die Here gaan deurkom vir elkeen van ons. Kom ons bid saam. Vader, ek bid vir elkeen wat kyk en dankie Here, dat ons weer miskien daai drome op die ashoop kan gaan haal en weer kan droom saam met U. Belyn dit met U plan vir ons lewens en U plan om U koninkryk te bou hier op aarde. En Here, ons weet dat wanneer ons U ken in ons drome, U ook sal deurkom vir elkeen van ons. In Jesus Christus naam. Amen.